Hierdie week in Kwela. Ons kuier by die man agter Shoprite Checkers, Whitey Bason. Kyk na oefenklere wat jy heeldag kan dra saam met die eienaars van Move Pretty. Beleef Skalk en Willem van der Merwe se merkwaardige oorlewingsstories. Ons praat oor die sukses van Kyk Net Internasionaal en Showmax. En dan sien ons daar's meer as een manier om te skilder. Dis Kwela, woensdagaand 8:00 net hier op Kyk Net.